Is besig om Connie's blokke te sny. Wat dit is basies die polistirene blokke en uit hulle maak ons hierdie produk. Dit is Connie's. Ons gebruik dit op die plafon en goed. So ja, dit lyk vir my baie interessant. Dit is 'n goeie proses waar mens alles van scratch af maak. En hierdie is ander dikte. Hulle noem dit high density. Dit is ander sterker kwaliteit en hierdie is meer die finale produk, hoe hy lyk. Dit is baie interessant. So ek bestuur 'n span van 6 en ons sny omtrent, ek sou sê op 'n slegte dag met load shedding, ons kan hier by 10 blokke of 13 blokke sny. Dit hang af van die temperatuur en ook die kwaliteit van die blok self. So ja, hier is 'n bietjie van die setup. Ons het nou net ingetrek in hierdie gebou. So dis van maar net om ekstra inkomste te genereer vir my ander projek. So ek laat weet vir pa. En so 'n masjien kos 70 000. En daar's nog ander prosesse, gaan later vir pa video stuur hoe hy lyk. Dis waar ons nou die finale produk verpak. Waar ons gaan hom sticker en dan en daar in daai bokse gooi. Maar ek sal vir pa laat weet of eintlik vir pa 'n video stuur sodra die ander masjien hier is. Dankie.